Ek het nie geweet jy kan geld maak sonder om iets te verkoop nie. Ek was nog altyd onder die indruk as jy ekstra inkomste wil hê, moet jy iets verkoop. Produkte, dienste, mense oortuig. En eerlik, dis presies hoekom ek dit altyd uitgestel het. Want ek is nie 'n salespersoon nie. Ek hou nie van druk nie, ek hou nie van jaag nie. Toe kom ek op iets af wat heeltemal anders werk. Nie verkoop nie, maar deel. Jy wys net vir mense iets wat reeds werk, iets wat mense klaar gebruik. En as dit vir hulle sin maak, dan verdien jy. Geen druk, geen oorreding, net 'n ander manier om daarna te kyk. Maar een ding weet ek. As ek dit vroeër geweet het, Matie, dan sou ek lankal al begin het. Want miskien is jy nie teen side hustles nie. Die ding is, jy het nog nie die regte een, die regte tipe gesien nie. Ek het die regte tipe een gekry. En as jy graag wil weet waaroor dit gaan, sit 'n ja in my kommentaar en ek stuur vir jou die detail.